Goeiemôre. Dis Dinsdag en ek hoop dit gaan met jou goed. Ons almal ken die ou verhaaltjie of die legende van die twee ou donkies. Jy sien, dit het die vorige oggend al gebeur toe Jesus op die donkie se rug geklim het en Jerusalem ingery het. Die mense het palmtakke en hulle klere selfs op die strate gegooi en geskree en gesing: Hosanna, ere aan hom in die hoogste. Die donkie het gedink dit gaan oor hom. Hy was nogal baie selfvoldaan en gedink, "Sjoe, die mense hou so baie van my." En daardie aand het hy vir al sy maatjies donkies gaan vertel wat vandag met hom gebeur het. Die volgende oggend vroeg het hy weer dieselfde pad gaan loop. En weet jy wat? Niks het gebeur nie. Niemand het palmtakke gegooi nie. Niemand het gesing nie. Niemand het geskree nie. Niemand was bly om hom te sien nie. En baie hartseer kom hy by sy ander donkie maatjie en sê vir hom, dis baie snaaks. Gister het Jesus op my rug gery en ons het Jerusalem binne gekom en die mense het geskree en sjoe, ek was so belangrik. Vandag het ek dit weer gedoen en niemand het geskree nie. En die donkie het geantwoord, dis hoe die lewe werk. Ek en jy is niks sonder Jesus nie. Dit is absoluut waar. Johannes 15 vers 5 sê dit so mooi, sê, want sonder my kan julle niks doen nie. Sonder Jesus is daar nie vrede nie, is daar nie doel nie, is daar nie krag nie, is ons lewe betekenisloos en leeg. Sonder Jesus is ons harte droog en ons pad is donker en ons drome het geen rigting nie. Maar met Jesus kom daar lig in die nag, kom daar vrede in ons storm en hoop waar daar eens net wanhoop was. Hy is die asem in ons longe, die rede vir ons glimlag, die krag in ons swakheid. Wanneer ons dink dat ons het niks nie, wanneer ons dink dat niks is reg nie en niks het in goeie meegewerk nie, dan kom Jesus en gee vir ons rede om te lewe, rede om te bestaan en rede om in hierdie donker wêreld lig te sien. Want in hom is ons meer as oorwinnaars. Want in hom leef ons, beweeg ons en het ek en jy bestaansreg. Ek wonder of jy die ou gedig kan onthou, sonder Jesus is ek niks. Hy gaan soos volg: sonder Jesus is ek soos 'n skip sonder 'n roer, 'n boom sonder 'n wortel, 'n lied sonder woorde. Sonder Jesus is my hart leeg, my pad sonder lig, my hoop sonder grond. Maar met Jesus word my donker dag lig, my trane word saad van geloof en my swakheid word sy krag. Hy is my begin en my einde, my asem en my rus. Want sonder Jesus is ek niks, maar met hom is ek alles. Here, baie dankie dat U my lewe waarde gee. Baie dankie dat ek weet dat U my lewe ryk maak en dat ek opgewonde kan wees oor hierdie nuwe dag, want saam met Jesus is ek meer as 'n oorwinnaar. Here, dankie vir Kolossense 1 vanaf vers 17 wat sê, hy bestaan voor alles en in hom hou alles stand. Amen.